Thank you for calling the NHL Centre. I need you for speaking. I'm Ace Stewart. Hi, can I asseblief met Atta praat of Alta? Excuse. And what is sy? Sy is per die sekretaresse. Sy werk gewoonlik met die reps. My kind Atta het afgetree. Sy sit in die Kaap. Is sy al klaar weg? Ja, sy is die einde die sekretaresse. En dan praat jy met my, ek is Francis en ek is al jare met die Rebel bezig, jy kan maar met my praat. Yes Francis, hallo. Voorgegoo hierso nê, ek moet graag hoor, kan jy dalk net vir my, ja want sien ek wil nou vir jou iets nou gevra het, maar ek kan seker vir jou ook vra, wanneer denk jy, kan ek dalk hierdie week kom, moontlik om te spek, want ek seker van, ek het nog die afsprake vir die jaar gemaak, en ek wil nou nie die dag kom, wat nou nie hele lekker pas nie. Kyk, ons spek glad nie. Ek weet, ja. Ja, so op hierdie stadium het ons, niks beskikbaar nie, en nie voor,